Goeiedag mammas en pappas en oumas en oupas en juffrouens en onderwysers en menere. Ek wil amper sê enige iemand wat 'n passie het vir kinders of lief is vir kinders. Mense wat my ken, noem my sommer Jolly. My naam is Jolien McKay. Ek glo Papa God het vir ons elkeen 'n doel op hierdie aarde. En my doel op aarde is om klein hartjies gesond te maak. So met dit in gedagte het ek eers my graad in berading gaan swat en na dit verder gaan studeer om spelterapie te kan doen. So spelterapie het niks met praat te doen nie. Ek is nie 'n spraakterapeut nie. Ek is 'n speelterapeut, kan mens maar sê. Ek speel om klein hartjies gesond te maak. Hoe meer ek met kinders werk, het ek agtergekom daar's so 'n bietjie 'n leemte wat mammas en pappas dalk 'n bietjie hulp nodig het. En met dit het ek Kopkrapper vir ouers gaan skryf. In Kopkrapper vir ouers begin hy by swangerskap en hy eindig by jou jong volwassenes. So ek het letterlik 'n kind se lewe vasgevat hier binne. Het jy ooit gewonder hoekom kan my een kind nie meer soos my ander kind wees nie? Ja, julle het, ek is self 'n mamma. Ons almal wonder partykeer of hoekom kan die kind nie doen wat die kind doen nie? Want kinders verskil. In my handleiding raak ek dan aan jou 4 temperamente. Jy het jou rooi, wat so 'n bietjie van 'n vuur is, maar hulle het harte van goud. Dan het jy jou geel, wat jou heeltemal ekstrovert kind is. Ek sê altyd hulle is 'n FOMO, fear of missing out. Dan kry jy ook jou blou kind, wat perfeksionisties is, maar ook 'n bietjie van 'n introvert. Dan jou groen kind, wat stil en privaat is, wat eerder terug sal sit en die situasie mooi sal uitkyk. As jy dan weet wat se temperament jou kind is, sê ek presies vir jou, as jou kind 'n rooi is, hanteer hulle so. As hulle 'n blou is, gee hulle so opdragte. Of die geel kind luister op daai manier. Dan sal ook jou liefdestale. So wat jou kind se liefdestaal is, bepaal jy met die maklike toets wat ek hier binne het. As jy weet wat hulle liefdestaal is, kan jy daai liefdestank maklik volhou en die uitbarstings sal baie minder wees. Ek help ook om te sê hoe om nie te dissiplineer in hulle liefdestale nie, want dit kan nogal vir 'n maatjie erg wees as jy die hardste punt aanraak met straf. Ek raak ook aan swangerskap, wat jy nodig het vir babietjie. Ek sê vir jou van keiser normaalgeboorte, van borsvoeding teenoor bottelvoeding. Ek gee vir jou 'n hospitaallysie wat jy moet saamvat hospitaal toe. Ek weet meeste hospitale doen dit, maar hulle gee jou eers bietjie laat en as daai jou babietjie in jou maag is, is jy mos maar angstig om te weet wat moet in die hospitaalsak gaan. Ek help ook met nageboorte depressie, waarvoor om te kyk en wat jy kan doen as jy dink jy het dit. So mooi, mense, tussen hierdie blaaie is daar soveel skatte. Ek het 'n beloningskaart ingesit. Ek het idees vir 'n gelukkige gesin ingesit. Daar's noodhulp, wat in jou medisyne tas moet wees. Trauma by kinders, ADHD, ADD, autisme, disleksie, dinge wat almal graag 'n label opsit. Daar's die emosie verkeerslig binne en ook emoji gesiggies om te help om my gevoelens net in die regte rigting te dryf. Elke mylpaal van elke ouderdom is hier binne, as ook skoolgereedheid, wat jy kan doen om te help om hulle maklik speel skoolgereed te kry. Dan is daar ook die bietjie slegter dinge soos egskeiding, stiefouers, straf van stiefouers af. Ek hou daarvan om eerder bonusouers te gebruik as stiefouers, maar ja, daar's 'n hele hoofstuk wat daarmee ook help. Dan jou tieners. Hulle is 'n spesie op. hulle eie. Hulle brein werk anders as ons s'n. Daar's 'n brief uit 'n tiener se oogpunt spesiaal vir jou. Ek verduidelik jou hoe hulle brein werk. Ek sê vir jou waarvoor om te kyk vir selfmoord, dwelms, selfbeskadiging, die tekens en wat kan jy doen dan om te help. Daar's ook jou jong volwassenes aan die einde en wat jy vir hulle moet leer voor jy hulle in hulle eie huisie inhelp. Ek het agterin gegaan en ek het God se woord gevat en 'n klomp Bybelversies wat God van die gesin sê en hoe hy wil hê ons gesinne moet wees. So ek sê altyd, my handleiding loop so hand in hand met die Bybel. Alles is slegs R280. Ja, julle het reg gehoor. Alles is in een boek en hy kos net R280. Met liefde stuur ek hom met Pudo, Paxi of Postnet. Julle kan my WhatsApp, ek gaan my nommer na die tyd opsit. En ek glo regtig, hier is 'n skat wat in elke huis moet wees. Soos ek vir my maatjies op storietyd sê, baie Jesus liefde en ek hoop hierdie boek kan julle help.